Die Doppler-vraag word effe anders gevra in 2019. Die polisiemotor beweeg teen 'n konstante spoed en dan binne die polisiemotor is detektor P en detektor Q is op die pad. Die detektors meet die lugdruk wat veroorsaak word deur die klankgolwe as 'n funksie van tyd. Grafiek A is natuurlik die van detektor P wat binne die polisiemotor is, terwyl grafiek B die van detektor Q is wat langs die pad staan. As ons hierdie twee grafieke met mekaar vergelyk, dan wil dit blyk of die amplitude van beide grafieke min of meer dieselfde is. Ons kan nie dit met sekerheid sê nie, daar word geen skaal voorsien op die y-as nie. Ons kan wel sien 'n volledige golflengte in grafiek A is 17 maal 10 tot die mag minus 4 sekondes, terwyl vir grafiek B is dit effe langer op 18 maal 10 tot die mag minus 4 sekondes. In 2019 word die definisie van die Doppler-effek nie gevra nie. Daar word wel gevra watter verskynsel word deur die twee detektors wat die verskillende patrone toon geïllustreer. En dit is natuurlik die Doppler-effek. Die polisiemotor beweeg weg vanaf detektor Q. Gebruik die grafieke en verduidelik hoekom dit wel die geval is. Nou, ons het reeds aangedui dat detektor Q 'n laer frekwensie aanteken as detektor P. Die feit dat die frekwensie laer is, bevestig dat die afstand tussen P en Q toeneem en gevolglik bevestig dit dat die polisiemotor wegbeweeg. Volgende moet ons die frekwensie bereken van die klankgolwe wat deur detektor P aangeteken is. Nou jy weet uit jou graad 10 kennis dat frekwensie is gelyk aan 1 op die periode. En in hierdie geval is die periode 17 maal met 10 tot die mag minus 4. So daarso is 17, maar let net op die x-as is tyd maal met 10 tot die mag minus 4 sekondes. En dit gee vir jou 'n frekwensie van 588,24 Hertz. Ons sluit dan af met die klassieke 6-punt vraag. Gebruik die inligting in die grafieke om die spoed van die polisiemotor te bereken en ons neem die spoed van klank as 340 meter per sekonde. Daai vergelyking kry ons natuurlik op die formuleblad en ons het FL nodig. Ons weet reeds wat FS is, ons het dit sopas bereken deur te kyk na detektor P en nou kyk ons na detektor Q om FL te bereken. So FL gaan gelyk wees aan 1 op die periode. Nou in hierdie geval is dit 1 op 18 maal 10 tot die mag minus 4, moenie dit vergeet nie, want my x-as is tyd maal 10 tot die mag minus 4. En dit gee vir ons 555,56 Hertz. Ons het met ander woorde FL en ons het FS en ons moet nou die spoed van die polisiemotor gaan bereken. So, FL is 555,56 en dit is gelyk aan die spoed van klank. Ons weet die spoed van klank is 340 meter per sekonde, dis wat vir ons gegee is. VL is 0 want Q staan stil. En dit deel ons dan deur 340 en nou is die vraag, gaan ons die spoed van die polisiemotor bytel of aftrek? Nou dink gou mooi. Die frekwensie neem af. FL neem af. So die totale breekmoed
kleiner as 1 wees. Dit beteken die noemer moet groter wees as die teller, ons gaan dit bytel. So ons plus die spoed van die sender, wat die spoed van die polisiemotor in hierdie geval is, en dit alles vermenigvuldig ons met 588,24 Hz, wat ons reeds bereken het, en dit gee dan vir ons dat die spoed van die polisiemotor 20 meter per sekonde is.